Dis een van die nodigste lesse en een van die hardste lesse en een van die mooiste lesse wat ek in my pad geleer het met die Here en wat hy wil hê elke kind van hom moet leer, okay? Ons dien die Here en ons loop met die Here omdat hy die moeite werd is. Punt. Stop. Ons dien hom nie vir sy hand nie. Hy's nie Aladdin nie. Die genie nie. Dis nie hoekom ons die Here dien nie. As dit is hoekom jy die Here dien, het jy met die verkeerde rede in hierdie boot geklim. Mense wat in daai boot klim so vinnig, nee, dis hulle wat Jesus baie baie maklik skei. Ek het so gesien, hy wys vir my die prentjie van soos geboorte. Die Here is besig om ietsie in jou vallei te laat gebore word. Okay, en dis nie lekker nie. Dit is nie lekker baie kere om daai geboorteproses deur te gaan nie. Okay, julle. Maar die punt is, dit is nodig om gebore te word in jou sodat die Here dit na hierdie seisoen, nê, kan gaan uitdeel vir die wêreld daar buite. So dit is 'n pragtige pragtige plek waar jy nou is, selfs al voel dit nie vir jou so nie.